Goeiemôre en baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by die 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekomshoop. Hierdie week kyk ons na les 7. Christus se oorwinning oor die dood. Hierdie week se geheue teks is in Openbaring 1 vers 17 en 18. En toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete, en hy het sy regterhand op my gelê en vir my gesê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste en die lewende, en ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nuwe dag. 'N nuwe dag waarin U ons kan seën en ons kan gebruik sodat ons U woord aan ander kan verkondig. Dankie dat U woord so duidelik is en vir ons leer wat alles gebeur het met Jesus se opstanding. Seën die woorde volgens U wil. Is my gebed in Jesus se naam. Amen. Woensdag 9 November, die getuienis van die verreese Christus. Lees Johannes 20, 11 tot 29. Dit is nogal redelike lang stuk, maar dis getuies van Jesus se opstanding. So kom ons lees dit. Maar Maria het buitekant by die graf gestaan en ween. En terwyl sy ween, buk sy na die graf toe en sien twee engele daar sit met wit klere aan, een by die hoof en een by die voete, waar die liggaam van Jesus gelê het. En hulle sê vir haar, vrou, waarom ween jy? Sy antwoord hulle, omdat hulle my Here weggeneem het, en ek weet nie waar hulle hom neergelê het nie. En toe sy dit gesê het, draai sy haar om agtertoe en sien Jesus staan. En sy het nie geweet dat dit Jesus was nie. Jesus sê vir haar, vrou, waarom ween jy? Wie soek jy? Sy het gedink dat hy die tuinier was en antwoord hom, meneer, as u hom weggedra het, sê vir my waar u hom neergelê het en ek sal hom wegneem. Jesus sê vir haar, Maria, sy draai haar om en sê vir hom, Rabboni, dit beteken meester. Jesus sê vir haar, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader nie, maar gaan na my broeders en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader en julle Vader en my God en julle God. Maria Magdalena het aan die disippels gaan vertel dat sy die Here gesien het en dat hy dit vir haar gesê het. En toe dit aand was op daardie eerste dag van die week, het die deure waar die disippels vergader het, uit vrees vir die Jode gesluit was, het Jesus gekom en in hulle midde gestaan en aan hulle gesê, vrede vir julle. En nadat hy dit gesê het, wys hy hulle sy hande en sy sy, en die disippels was bly toe hulle die Here sien. Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. As julle die mense hulle sondes vergewe,
dan word het hulle vergewe. As julle die mense hulle sondes hou, dan sal dit gehou word. En Thomas, wat genoem word Didymus, een van die 12, was hy saam met hulle toe Jesus gekom het nie. Die ander disippels sê toe vir hom, ons het die Here gesien, maar hy het vir hulle gesê, as ek nie in sy hande die merke van die spykers sien, en my vingers steek in die merk van die spykers, en sy hand, en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. En 8 dae daarna, was sy disippels weer binne, en Thomas was saam met hulle, en Jesus het gekom, terwyl die deure gesluit was, en het in hulle midde gestaan, en vir hulle gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier, en kyk na my hande, en bring jou hand en steek dit in my sy, en moet nie ongelowig wees nie, maar gelowig. En Thomas antwoord en sê vir hom, my Here en my God. Jesus sê vir hom, omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo. Salig is die wat nie gesien het nie, en toch geglo het. Ons lees ook Korintiërs 15, vanaf vers 5 tot 8. Dit is ook alles getuies van Jesus' opstanding. Vers 5, kom ek lees vers 4, vanaf vers 4, en dat hy begrawe is, en dat hy op die derde dag opgewek is, volgens die skrifte, en dat hy en Sefas verskyn, aan Sefas verskyn het, daarna aan die 12. Daarna het hy verskyn, aan oor die 500 broeders tegelijk, waarvan die meeste nou nog lewe, maar sommige al ontslaap het. Daarna het hy verskyn aan Jakobus, en daarna aan al die apostels. En laaste van allemaal het hy verskyn ook aan my, as die ontydige geborene me. Hoe het die disippels gereageer, toe hulle die verrese Christus die eerste keer sien? Die twee engele by die leeggraf het aan Maria Magdalena en sommige van die ander vrouwe gesê, dat Jesus opgestaan het. Ons lees daarvan Matteus 28, 1, vers 1 en vers 5 tot 7. As ook Markus 16, 1 tot 7, Lukas 23 vers 55 en Lukas 24 vanaf vers 1 tot 11. Maar Jesus het kort daarna self aan hulle verskyn en hulle het hom aanbid. Matteus 28 vers 1, vers 9 en vers 10. Ons lees het ook in Johannes 20, vanaf vers 14 tot 18. Hy het ook aan Petrus verskyn. Dit lees ons in Lukas 24, vers 34, en 1 Korintiërs 15, vers 5, en aan die twee disippels op pad na Emmaus, en hulle harte was brandend in hulle toe hy met hulle op die pad gepraat het. Markus 16 vers 12 en Lukas 24 van vers 13 tot 35. Toe Jesus in hulle midde in die boortrek verskyn het, was die disippels aanvanklik verskrik en bang, maar daarna met vreugde vervul en verwonderd oor wat gebeur het. Lukas 24 vers 33 tot 49.
Ons lees ook Johannes 20 van 19 tot 23. Een week later verskyn hy in dieselfde het hy in dieselfde kamer verskyn sonder om die deure oop te maak. En toe het selfs Thomas in sy opstanding geglo. Ons lees daarvan Johannes 20, 24 tot 29. Gedurende die 40 dae tussen sy opstanding en sy hemelvaart het Jesus aan oor die 500 broeders tegelijk verskyn. Ons het dit reeds in 1 Korintiërs 15 vers 6 gelees. En aan Jakobus, 1 Korintiërs 15 vers 7. Jesus het aan sommige disippels op die strand van die see van Galilea verskyn en saam met hulle ontbyt geniet en daarna met Petrus gepraat. Johannes 21 van 1 tot 23. Daar kon ook ander verskynings van Jesus plaasgevind het. Handeling 1 vers 3. Voor sy laaste een by sy hemelvaart. Dit is in Lukas 24 vers 50 tot 53 en Handelinge 1 van 1 tot 11. Paulus het homself ook as 'n ooggetuie van die verrese Christus wat hom op die pad na Damascus verskyn het, beskou. 1 Korintiërs 15 vers 8 en vergelyk het met Handeling 9 van 1 tot 9. Toe die ander disippels aan die afwesige hulle Thomas vertel het dat hulle die verrese heiland gesien het, het hy so gereageer. As ek nie in sy hande die merk van die spyker sien en my vinger in sy sy steek, nie, sal ek nooit glo nie. Johannes 20 vers 25. 'N week later, toe Jesus weer aan die disippels verskyn het, terwyl Thomas saam met hulle was, het Jesus aan hom gesê, "Bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek dit in my sy en moenie ongelowig wees nie, maar gelowig." Lees ons in Johannes 20 vers 27. Toe Thomas geantwoord, "My Here en my God," en toe voeg Jesus by, "Omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo. Salig is die wat nie gesien het nie, en toch geglo het." Johannes 20 vers 29. Salig is die wat nie gesien het nie, en toch geglo het. Selfs al het jy nie die verheerste Christus gesien nie. Watter ander redes het jy om in Jesus te glo? Kom ons bid saam. Onse Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie verhaal, wat ons vertel en bewys dat Jesus uit die graf opgestaan het. En mag U ons seën en help dat ons nie ongelowige Thomasse sal wees nie, maar dat ons sal glo dat U hom uit die graf laat verrys het. Dankie my Vader. Al het ons hom nie gesien nie. Dankie dat U ons help om dit te kan glo. Ons dankie in Jesus se naam. Amen.